58% van Modlosaana se drinkwater spoel in die reën af. Dit klink onwerklik, maar dit is bevestig in 'n mediaverklaring deur die DA raadslid Lourens Kromhout op 16 Augustus 2024. Maar waarom? Wat is die probleem? Kan water lekker nie uitsorteer word nie. 'n 58% verlies is meer as die helfte van die skoon drinkwater wat aan die dorp voorsien word waar vir ons as belastingbetalers op die ou einde moet betaal. Water is reeds duur. Ons sien dit almal op ons rekenings. Nou word meer as 1/2 nog vermors deur eenvoudige lekke wat reggemaak kan word. Vir 6 weke al het 'n gebarste pyp op die hoek van Martie Straat en Oom Jakob Straat in Meyringspark veroorsaak dat duisende liters se skoon drinkwater in die stormwaterdrein afloop. In 'n wêreld waar skoon drinkwater 'n dier en skaars kommoditeit geword het, is dit onaanvaarbaar. Die ANC beheerde munisipaliteit is vinnig om die skuld op 'n verouderde waternetwerk of infrastruktuur te blameer. Maar vervang dan pype waar nodig. Wat maak julle met die geld wat voorsien word vir infrastruktuur onderhoud en uitbreiding? Die waterlekke veroorsaak in baie gevalle dan ook skade aan teerpaaie waar dit met tyd pat hulls veroorsaak. En dan moet ons 'n mens weer sukkel om dit te laat herstel. Die munisipaliteit kom nie by pat hulls uit nie en privaat organisasies soos Mosterdsaad gemeenskaphulp spring dan in met hulle pat hul projek en maak meer pat hulls en kars op reg as wat die munisipaliteit ooit aan kan dink. Baie dankie aan Mosarsaat Gemeenskapshulp, oom Christo en tannie Maggie vir al die werk wat julle doen met die herstel van potholes. Julle kan gerus inloer op hulle Facebookblad, Mosarsaat Gemeenskapshulp en kyk na al die goeie werk wat hulle doen in die Modlsana om omgewing. Maar kom ons terug, gaan terug na die water toe. Die DA Raadslede rapporteer weekliks waterlekke, maar daar is 'n baie stadige reaksietyd omdat daar blykbaar nie genoeg beskikbare voertuie is nie en daar is blykbaar tans net een waterspan wat aandag kan gee aan waterlekke. Dit is jammer uit die DA neem beheer as van die Matsasaana munisipaliteit nie, want ons het al gesien op ander dorpe waar hulle in beheer is dat hierdie soort probleme uitsorteer word. Dit gaan nie meer oor of jy met die DA saamstem of nie, dit gaan vir my oor 'n ordentlike munisipale struktuur. Miskien is dit tyd dat die munisipale bestuur boetes op hulle salare se begin kry vir klagtes wat ophoop. Wat dink jy?